Verdere reën en veral koue toestande moontlik hier van 4 tot 8 Junie oor die sentrale, oostelike en suidelike dele van die land. Dele van die Wes-Kaap kan weer meer as 20 mm reën kry hier van 3 tot 5 Junie. Baie koue toestande tot -6 of laag grade Celsius of laer hier in die suidelike dele van die Vrystaat, dele van die Noord-Kaap en dele van die Oos-Kaap. En dan is daar ook 'n risiko dat ryp noordwaarts tot sover as die sentrale tot suidelike dele van Limpopo kan voorkom. Soos ons genoem het, El Niño ontwikkeling is tans baie vinnig en redelik vroeg. Daar's egter 'n paar aspekte wat dopgehou moet word, soos wanneer die sterkste verwarming gaan plaasvind, asook watter tyd van die seisoen, en dit kan die reënvalpatroon beïnvloed. So ja, hier is dalk nog 'n paar verrassings met die El Niño wat voorlê en ons maar moet kyk wat gebeur. So ja, mooi loop.